Van jong meisie daar af was my lewe maar baie die mekaar en onstabiel. Ek is op 20-jarige ouderdom getroud net om uit die huis uit te kom. Uit die huwelik is 'n dogter gebore. Die huwelik het verbrokkel en op 2-jarige ouderdom het ek al vir haar pa gegee om groot te maak. Ek is 'n tweede keer getroud en ek was vir 14 jaar getroud. Uit die huwelik is daar 'n seun gebore. Die huwelik het ook verbrokkel en ek het baie seer gekry en was baie depressief. Dit het veroorsaak dat ek impulsiewe besluite geneem het en nie die Here geken het in my saak nie. 3 vinnige kort huwelike het gevolg. Dit het my in 'n web van skuld laat beland. Ek het kort ook verhuis en kon later nie meer met my salaris uitkom nie. Ek het 'n besluit geneem en ek het die verkeerde besluit geneem en het bedrog gepleeg by my werk. Elke maand as ek die transaksies gedoen het, het my keel toegetrek en my gewete my geweldig aangekla. Ek het begin 'n lewe van slaappille om my gedagtes stil te maak, nie net in die aand nie, maar deur die dag ook. Ek wil graag vir almal sê, moenie verkeerde besluite neem nie. Ek het in die polisie en in die tronk beland. My dogter het my op borgtog uitgekry en is ons verhouding herstel, waarvoor ek die hele Here loof en eer. Ek was 2 weke in Witrand Hospitaal en daar die Here my gelei na my suster in Polokwane en het hy vir ons wonderlike deure oopgemaak. Sy het my onder haar dak geneem en gee vir my kos en klere en wil ek vir haar dankie sê. Ons sal ook die Here loof en prys vir dit wat hy in ons lewe doen. Dit al sy seëninge wat hy elke dag vir ons gee. My toekoms is nog baie donker en weet ek nie wat my vonnis gaan wees nie. Maar ek weet in my hart, hy gaan nie vir my iets op my pad bring wat ek nie sal kan hanteer nie. En ek wil hom loof en eer en aan hom al die eer gee daarvoor.